Hi, my naam is Carla Grobler. Ek is 'n arbeidsterapeutie van Centurion. Vandag wil ek met julle gesels oor fidget toys. Asseblief, onnies, fidget toys is so belangrik. Dit is vir ons besige kinders, ons ADHD kinders, maar ook vir kinders met wat posturale beheer nie voldoende is nie. Dit beteken my lyfie word moeg, dan kryf ek beweging, of diepdrukking, proprioseptie. Want diepdrukking of proprioseptie kalmeer en moduleer my senuweestelsel en sensoriese sisteme. So omdat ons kinders deesdae nie genoeg buite speel nie, sukkel so baie van ons kinders met posturale beheer issues. So fidget toys werk. 'N Fidget toy baie belangrik moet diep drukking gee of weerstand om effektief te wees en dit moenie die eie kind of kinders langs aan se konsentrasie aftrek nie. So dit moet stil wees en baie belangrik dan ook. Goed. So, ek gaan vir julle 'n paar goed wys. Baie van my fidget toys kry ek by autismresources.co.za. Hulle het oulike fidget toys. Van die goed het ek sommer op my eie op by plekke opgespoor. Die eerste een wat ek vir julle wil wys wat ek baie van hou is hierdie enetjie wat so maak. Okay, so as julle kan sien, hy druk, dan kom daar balletjies uit. Nou hoekom hy so lekker is, is hy gee sensoriese input plus weerstand plus diepdrukking. So dit is 'n baie lekker balletjie om te gebruik vir kindertjies wat bietjie sukkel om stil te sit. 'n Ander balletjie, hoeps, daar gooi ek amper my videokamera om. 'n Ander balletjie. Hy maak net bietjie geraas, né? Okay. Ook autism resources. So harde balletjie, want hy gee diep drukking, het ek by 'n SA toy trade gekry. Love hierdie ene want hy werk sommer aan kinders se handspiere ook. So ek sit my vinger in elke gaatjie van die blom en dan trek ek hom. So hy gee weer weerstand, diep drukking, as ook om die handspiere te versterk, autism resources en dan een wat amper dieselfde is wat ek is sommer 'n haarrekkie wat ek by Mr. Price Sport gekry het. Daar skiet hy weg. Okay, so enige fidget toy belangrik, diep drukking, weerstand. Moenie jou konsentrasie of iemand se langs jou aftrek nie, moet stil wees. Natuurlik wat ook soos 'n bom werk, ek weet wat bietjie moeilik is in die klaskamers is om chappies te kou, want dit gee diep drukking in die mondarea. So probeer asseblief hierdie fidget toys vir jou kinders in die klas. Dit gaan werklik 'n verskil maak. Lekker dag.